Hallo julle, en so is het al dag 4 van hierdie week se oordenkings en ons praat hierdie week oor die verlore seun in Lukas 15. Ons het oor albei boeties gesels. En vandag gaan ons na die derde karakter kyk, die pa. En hierdie verhaal verteenwoordig die pa vir God in ons lewens. En Jesus wil vir die mense iets vertel van hoe die Vader sy hart lyk. Het is aansienlik vreemd dat albei boeties een misverstaan het van hoe hulle pa sy hart lyk. Die eerste een wat denk hy moet terugkruip huis toe, want sy pa gaan hom nie meer as sy seun wil hê nie. Die tweede een wat denk dat sy pa van hom verwag dat hy soos 'n slaaf op die plaas moet werk. Dat hy hom moet doodwerk om sy pa tevrede te stel. En dan die hart van die pa wat elke dag op die stoep staan en wag vir sy kind om huis toe te kom. Die pa wat elke dag staan en kyk, is dit vandag die dag wat my kind terugkom. En dan die pa wat verstom is oor die ouer boetie se reaksie, dat hy eintlik nie kan verstaan hoe kan hierdie boetie nie vreugde vind in die feit dat jong boet huis toe kom nie. So kan ek en jy ook elke dag versigtig wees dat ons nie wêreldse terme aan God koppel nie. Dat ons nie dalk die verkeerde beeld van God het, oor wat God van my en van jou vra nie. Ek en jy dwaal dikwels in die wêreld rond, dwaal heeltemal van die pad af. Ons hoef nooit skuldig te voel om na God toe terug te gaan nie. Ons hoef nooit bang te wees om weer in God se teenwoordigheid te gaan wees nie. God staan en wag vir ons, dat ons met huis toe kom. Ons moet ook nie soos die ouer boetie dink dat God van ons verwag om slawe te wees op hierdie aarde nie. Want as ons die verkeerde idee van God het, lyk ons wêreld heeltemal anders as wat God bedoel het vir dit om te lyk. God wil hê ons moet deel in die vreugde en die mooi, ons moet die verhoudinge rondom ons geniet en koester. Mag jy vandag vir 'n oomblik gaan dink hoe jy God raak sien. Mag jy vir 'n oomblik gaan dink oor wat God van jou verwag. En mag dit jou hele dag se uitkyk verander. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons kan weet dat U die goeie Vader is wat vir ons staan en wag. Maak nie saak waar ons afgedwaal het nie. Here, as ons soos die ouer boetie is, dankie dat ons kan weet dat U hierdie Vader is wat wil hê ons moet deel in U vreugde en al die mooi wat U vir ons gegee het. Here, wil U vandag ons oë oopmaak sodat ons U sal raak sien. Amen.